Hallo julle, so ek het die volgende versoek gekry van Petro Leroux af. Petro, ek weet, jy het nou al lank al gevra vir hom, maar ek moes nog aan werk en skaaf van hierdie enetjie, want dit is ek kie ver bo my vuurmaak plek. So ek moes nou bietjie rondspeel en kyk hoe gaan ek hom gesin kry. Sonder om aan die kie te verander, want dit is net touch and go nou hoor, hier is so baie versoeke waardeur ek nou gaan. Maar hier gaan hy gaan so klink. Sy Petro, daar is jou versoek, ek hoop jy kon uitmaak en hoop jy dit geniet.